Goeiemôre vriende, dit is vandag Februarie die 3de, Dinsdag. Mag dit vir julle 'n besonderse dag vandag wees. Kom ons raak net so vir 'n oomblik stil voor die Here. Here, dankie vir 'n wyle se stilte voor U as ons almagtige God en Vader, die skepper van die heelal. Dankie Here dat ons vir U mag gaan bid. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, julle is al so lekker ingelei in 1 Tessalonisense. Ek het vir julle nou so 3 keer al die agtergrond gegee van 1 Tessalonisense. 'n gemeente wat Paulus baie van hou. Ek het ook vir julle gesê, is ongelooflik hoe die brief uitkom, die briewe, hoe die manier hoe jy 'n brief skryf so duidelik uitkom ook in 1 Tessalonisense, né? So ons het 'n bietjie met mekaar gepraat waar Paulus vir hulle vertel hoe geheg hy aan hulle is. Ons het gesien hierso by die eerste paar verse van hoofstuk 1 waar hy vir hulle gesê het: ons dank God altyd vir julle almal wanneer ons in ons gebede aan julle dink. Sonder ophou bring ons dan voor God ons Vader 'n herinnering, die werk van julle geloof, die inspanning van julle liefde en die volharding van julle hoop. Unbelievable die getuienis wat hy eintlik aan hulle toedag, né? En dan kom ons hier by vers 13. Weer, ek kan nog hoor die lekkere brief wat hy skryf, hy sê: ons dank God dan ook gedurig daaroor dat julle die boodskap van God wat julle van ons gehoor het, ontvang en aangeneem het, in die oortuiging dat dit nie mensewoorde is nie, maar die woord van God. En vriende, dit is 'n verskriklike belangrike vers wat hy hierso sê. En 'n ou lees baie maklik oor hom, né? Julle moet onthou hierdie ouens kom uit en vrouens kom uit die heidendom uit. Paulus is 'n apostel van die heidene, of vir die heidene. So hierdie mensies kom uit, hulle kom die heeltyd uit 'n omgewing uit, vriende, waar hulle gekapittel word omdat hulle oorgekom het na die Christendom toe. Hulle word vervolg omdat hulle oorgekom het na die Christendom toe. En nou kom sê Paulus vir hulle, weet jy, ek wil net vir julle kom sê, ons dank God gedurig dat julle ons woorde aangeneem het, dat julle ervaar het dat dit nie mensewoorde is nie, maar dit woorde is van God. En vriende, ek dink ons sit maar vandag nog steeds met die goed, hè. Ons sit vandag nog steeds, ons is smack bang nog steeds daar binne dat party mense wonder, maar is dit God se woord? En in die oomblik wanneer mense regtig die Bybel begin lees, ek lees nou hoeveel getuies op hierdie stadium van moslims wat nooit die Bybel gelees het nie, maar die Koran, nou meer die Koran lees, nou Mohammed se agtergrond begin agterkom en hom begin vergelyk met Jesus, kom hulle agter, nee, daar's een reuse verskil. Né? En daar is 'n reuse verskil. En wat Paulus kom sê, hy is so bly dat julle hierdie woorde aangeneem het en dit tot die oortuiging gekom het dat dit nie mensewoorde is nie, maar dat die woord van God is wat hulle kom gee. Wat is hierdie woord van God? Die woord van God is, liewe vriende, dat Jesus Christus kom sterf het aan die kruis vir jou en vir my. Dis 'n boodskap, liewe vriende, wat daai tyd jy kan al die briewe van Paulus gaan daar. Al die briewe van Paulus gaan daar. En dat hulle die mense wat kinders van die Here geraak het, aangeval is omdat hulle Jesus Christus aangeneem het, né? By verskeidenheid van vlakke. En Paulus is natuurlik 'n voorbeeld daarvan. Dan gaan hy aan en sê, en dit is ook inderdaad die woord van God, soos die uitwerking daarvan op julle wat glo bewys. Dit is amazing wat hy vir hulle sê, dit is 'n verskriklike groot getuienis, né? Om vir hulle te kom sê, weet jy, hierdie woorde wat waar is, wat julle absoluut aangeneem en ontvang het, ons kan die uitwerking daarvan sien. So wat sê Paulus? In julle gedrag en hoe julle optree, kan ons die uitwerking sien. God se woord het inderdaad lewend in julle geword. En vriende, as ek dit nou vir ons moet van toepassing van neem, is dit nie amazing as God se woord lewend raak in ons, dat Paulus vir ons kan sê, weet jy, en dis ook inderdaad die woord van God, soos die uitwerking daarvan op julle wat glo bewys, dat hy kom sê dat die uitwerking van die woord, die feit dat julle die woord lees, het 'n uitwerking op die manier hoe julle optree elke dag. Is nie amazing nie. En dis ook inderdaad die woord van God, soos dit uitwerk, soos die uitwerking daarvan op julle wat glo bewys. Broers, dit het met julle gegaan soos met die gemeentes van God in Judea. Hulle wat aan Jesus Christus behoort. Julle moes van julle volksgenote dieselfde behandeling verduur as wat die gelowiges in Judea onder die Jode moes ly. Dit is die Jode deur wie die Here Jesus en die profete doodgemaak en ons vervolg is. Wat God wil, doen hulle nie, en hulle is vyandig teenoor alle mense. Nou, kyk, daai tyd, kan nou verstaan, liewe vriende, in hierdie tyd miskien nog steeds in 'n mindere mate so. Dit was 'n nuwe geloof. Die Jode ken nie die Messias nie. Die
Messias moet nog kom volgens hulle. So wat hulle aanbetref is dit 'n valse godsdienst wat hier aangedra het. So wat doen hulle? Hulle vervolg die mense net. Daarom het Paulus voordat hy tot bekering gekom het, al die Christene in die tronke gegooi en dit doodgemaak, né? En dit gebeur, kom sê Paulus, hy kom sê die Jode deur wie die Here Jesus en die profete doodgemaak is en onvervolg is. Wat God wil doen hulle nie en hulle is vyandig teenoor alle mense. Hulle probeer verhoed dat ons aan die heidene die boodskap bring waardeur hulle gered kan word. Kom sê hy in daai tyd, omtrent 51 dink ek, as ek nou nie mis het nie, na Christus. Kom sê hy vir ek het nou nie dit goed opgecheck nie. Ek sal net weer later 'n bietjie kyk na die presiese tyd. Wat ek net gou vir julle hierso kyk, het ek nou nie 'n ding halfpad sê en dan dis omtrent so 50 na Christus, né? En dan gaan hy aan en dan sê hy: Die Jode het nog altyd gesondig, maar nou het hulle die maat van hulle sondes volgemaak. Nou is dit klaar. Die oordeel van God het hulle begin tref, né? Wat Paulus nou sê sy belewing is. Daarop gaan ek in die kommentaar lewer, ek weet nie lekker presies wat hy daarna verwys nie, né? Goed vriende, dis sommer my 5 sent vandag. Mag julle die Here se liefde so net ervaar. En mag die bewys ook wees dat wat die uitwerking wat God se woord op julle het, in die vriendekring, familiekring, werksplek waar julle staan, mag dit 'n bewys wees dat God se woord lewend ook in julle is. Mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar.